Goeiemôre en baie welkom aan elkeen by vandag se kinderdiens. Ek is so bly jy het ingeskakel en ek hoop dat elkeen van julle vandag iets sal leer. Ek gesels vandag met julle oor sonde en daarvoor het ek 'n boek saamgebring om sonde so 'n bietjie beter vir julle te probeer illustreer en verduidelik. Nou wanneer julle na die eerste bladsy van my boek kyk, gaan julle sien hier staan: jy is in sonde gebore. En ek het sommer net om dit te verduidelik ook 'n baba doek hier geplak. En hiermee wil ek sê dat almal van ons in sonde gebore word. Dis nie iets wat ons leer nie. Ek het nog nooit 'n ma of 'n pa gesien wat 'n baba vat en sê nou gaan ek jou leer sonde doen nie. Nee, dit gebeur sommer van self en dit is omdat ons in sonde gebore word. Daar's 'n teksvers in Romeine 3 vers 23 waar ek ook lees dat almal gesondig het en ver van God af is. En hierdie vers sê eintlik maar net dat maak nie saak of jy nou 'n kind is en of jy 'n ouer is of wie jy is nie, almal het sonde gedoen en almal van ons doen nog steeds sonde. Nou die volgende prentjie gaan julle baie goed ken en dis die heel eerste mense deur wie daar sonde in die wêreld gekom het. Adam en Eva het gesondig deur ongehoorsaam aan God te wees en nie te luister na wat God vra hulle moet doen en nie doen nie. Nou almal van ons weet dat God nie van sonde hou nie. En daarom kan sonde jou baie keer laat voel asof daar 'n skeiding, asof daar iets tussen jou en God staan, omdat jy nie kan voluit lewe nie, omdat ons maar elke dag te doen het met sonde doen en in die versoeking kom. En dis dan wat mense partykeer ook sê, dit voel asof jy teen die dak vasbid, asof die Here jou nie hoor nie. Of mense is partykeer net te skaam ook om met die Here te praat wanneer jy gesondig het. Nou kom ons kyk gou na wat sonde alles is. Sonde is alles wat ons verkeerd sê. As jy kyk na hierdie dogtertjie, sy is baie kwaad en ek dink sy is besig om nie baie mooi woorde te sê nie. So sonde is al die verkeerde dinge wat ek sê. Of dit nou is om te vloek of te jok en of ek ook besig is om lelik te praat met 'n maatjie. Is sonde al die verkeerde dinge wat ons sê. Dit is ook al die verkeerde dinge wat ons doen. En hier gaan julle sien, is 2 seentjies wat besig is om lekker te baklei. En sonde is met ander woorde dan verkeerde goed wat ons doen, byvoorbeeld baklei of dalk steel of miskien mense doodmaak. So sonde is fisies daai goed wat jy ook doen wat verkeerd is. Dan is daar 'n interessante een wat mens nie altyd aan dink nie. En hierdie prentjie sê dat sonde ook verkeerde dinge is wat ons dink. Nou God is anders as mense en hy kan selfs dit wat ons net dink, kan hy ook hoor. So selfs al dink jy net, eers hierdie maatjie is simpel, of ek gaan nou lelik wees met hierdie maatjie, het God dit ook gehoor en is dit ook reeds 'n sonde. Nou kom ons kyk wat sonde nog aan 'n mens kan doen, behalwe dat dit jou laat voel asof daar 'n skeiding tussen jou en die Here is. Hierdie maatjie is baie bang as jy na die seentjie kyk. En ek gaan vir julle 'n voorbeeld noem om hierdie te verduidelik. Sê net maar jou pa sê jy mag nie met 'n bal in die huis speel nie en jy doen dit wel en jy skop miskien 'n ruit uit. Hoe voel 'n mens dan? Gewoonlik skrik jy jou mors dood en jy's so bang want jy weet nie wat die straf gaan wees nie en dit maak jou onmiddellik bang en selfs ook skaam. Nog iets wat sonde doen, is dat dit ons baie hartseer kan maak. En dit leer ons sommer al daar by Adam en Eva. Want nadat 'n mens sonde gedoen het, is jy so spyt oor wat jy gedoen het. En partykeer is daar slegte gevolge wat jy ook moet dra vir die sonde wat jy gedoen het. Nog iets wat sonde doen, is dat dit maak dat jy selfsugtig lewe. En julle sal sien, hierdie dogtertjie is besig om 'n ander een se pop te vat en sommer net baie lelik te wees. Wanneer ons sê iemand is selfsugtig, beteken dit dat hulle eerder aan hulle self as aan die ander een dink. Laastens wil ek vir julle sê dat sonde mense ook baie keer kan laat voel asof dit jou vasbind.
Party mense begin met 'n sonde en sukkel so om op te hou daarmee. En dis hoekom ek sê sonde kan partykeer maak dat jy voel asof jy sommer vasgebind is. Maar nou weet ons ook, en ons het net nou gesê, dat God nie van sonde hou nie. En dat ons eintlik nie sou kon hemel toe gaan met al die sonde wat ons doen nie. Maar God was so lief vir ons, dat hy 'n plan gemaak het, en dat hy Jesus gestuur het om in ons plek te kom sterf vir ons sonde. Met ander woorde, nie vir sonde wat hy gedoen het nie, maar vir die sonde wat ons gedoen het. En ek wil baie graag hê julle moet gou saam met my na hierdie video kyk, waar dit die ou eintlik baie mooi verduidelik hoekom Jesus vir ons sonde moes kom sterf. Kyk gou hierdie video saam met my. Why did Jesus have to die? You know, that's a question that we all ask at some point, and I want to explain it in a way that might make sense with a visual. You see, Jesus came to take the punishment of our sin, the sin that you have done or would ever do. That's what he came to do. And see, you here look pretty good. I mean, come on, you look nice and clean, just the way you were meant to be. Oh, I could drink you up. But we've all done stuff that we shouldn't do. We've all sinned in different ways. And the problem is when we sin and we bring sin into our lives, it changes us. It changes who we are, and suddenly there's elements in us that weren't meant to be there. Maybe it's bad attitudes, or you yelled at your parents, or you lied to a friend, or you cheated on a test, or you hurt someone, or you hurt yourself. Whatever it might be, it's not the way you were meant to be. And God saw this, and he didn't want it to be this way. He said, this was not how I intended you to be. So God had a perfect rescue plan. And that rescue plan was Jesus. Now, Jesus was perfect. He came and he lived a perfect life. He was without sin. So the question was, what would happen if Jesus took the sin of the whole world, all of the sin, and put it in himself? And so he went to the cross and he took our sin. And Jesus took all that sin and put it in himself. But that's the thing, is Jesus took our sin to the grave, but then he left it there. He left that sin in the grave, and he came back with new life for all of us. And he was still perfect and pure and blameless and everything that we needed. And so you, with all of our sin and with all that's inside of us, you have the ability to say yes to Jesus, because we don't need sin anymore. Sin has been defeated by the power of the cross and what Jesus did and the power of his resurrection. And so when you say yes to Jesus and you ask him to fill you with his power, it changes everything. Jesus brings freedom. You couldn't have taken this out on your own. You could not remove the sin from yourself. Only Jesus could do that, because he died and rose again to defeat the power of sin and bring us true freedom. And that's why Jesus had to die. Ek glo julle sal saam met my stem dat hierdie eintlik so mooi verduidelik waarom Jesus die een is wat in ons plekke moes sterf. Jesus het nooit terwyl hy hier op aarde was enige sonde gedoen nie. En daarom was hy die enigste een wat perfek was om in jou en my plek vir ons sonde te sterf. Nou ek sê nie vandag vir jou, jy gaan nooit weer sonde doen nie. Maar ek wil julle uitdaag om hierdie week wat kom, saam met my te probeer, dat wanneer ek iets verkeerd wil dink of doen, of sê, dat ons 2 of 3 keer sal dink, en dat ons eerder gaan dink, wat wil Jesus sê? Wat kan ek doen, om vir hom te wys, dat ek dankbaar is, dat hy in my plek gesterf het? Ek wil julle regtig uitdaag om dit hierdie week te probeer, en so kan ons ook oral waar ons gaan vir maatjies by die skool, of vir jou ouers by die huis, wys hoe 'n kind van die Here leef. Ek wil graag vir julle afsluit met 'n gebed, so kom ons sluit die oë. Vader, baie dankie vir elke maatjie wat vandag hier saam kyk.
en dat ons bietjie kon gesels oor sonde en wat sonde in ons lewens doen. Maar Here, ons kies vandag om te probeer om hierdie week 2 keer te dink as ek iets verkeerd wil doen, of iets verkeerd wil sê, of verkeerd wil dink. Maar Here, dat ons eerder gaan probeer om te lewe, soos wat U hier op aarde geleef het. En daardeur wil ons eintlik vir U net baie, baie dankie sê, vir die groot prys wat U vir ons elkeen betaal het. Here, gaan met elke maatjie hierdie week, hou hulle gesond, en pas hulle asseblief mooi op. Amen. Sterkte vir julle week, en onthou ek dink aan julle, en ek bid vir julle. Mooi bly, totsiens. Who shakes the whole